En so deel van dit vorm so goed in die woord in, wat ek vanoggend met ons gaan deel. Want dit praat van 'n mense, wat Jesus ons na toe vra om te wees, en roep na om te wees, wat anderste is, as wat ons was voor Jesus, voordat ons Jesus ontmoet het, voordat hy ons lewe, ons baie keer, die beste manier hoe ons dit kan beskryf dalk is om te sê, he turned it upside down. En so, Jesus roep ons om regtig anderste te wees, as wat ons sien, en wat ons dink. En baie keer word ons groot, en ek as Afrikaanse ouetjie is deel van dit. Ons word so groot in die tradisionele idee van ek is okay, want ek was in Sondagskool, en ek het voorgestaan, en ek het my goedjies gesê, dan dink ek is okay. Want ek het al die boksies getik, wat op 'n lysie was, wat iemand vir my gegee het. Maar dit is baie anderste as wat Jesus ons vra van om te wees. Jesus vra ons nie net om te glo in hom en 'n confession te doen nie, maar hy steek sy hand uit en sê, participate saam met my in hoe ek mense se lewens verander. In a life restoration into a resurrection community. En so dis deel van wat ons nou gesien het, as ons dink bietjie terug aan die laaste 7 weke, as julle notas geneem het en julle gaan bietjie terug na julle notas, gaan julle sien, met elke tema is daar ietsie wat ons kan uitneem van wie en wat hierdie mense is wat Jesus ons toe na roep om te wees. Wie kan onthou wat verlede week se boodskap oorgegaan het? Enige tykers? Yes. Sorry, ek het nie vir ons gesien nie. So, dis om te sien, sodat ons as mense kan sien, soos wat Jesus sien. So hierdie mense wat God ons toe na roep om te wees, is mense wat nie kyk met ons eie oë na situasies en mense nie, maar met sy oë sal kyk na mense en situasies waar ons self bevind. So rukkie terug toe preek ek oor the paralyzed man, en daar het 3 goeters uitgestaan van die karakter en die soort van goeters wat mense doen, wat hierdie nuwe mense is. En dit was 1, wie kan onthou, daar was 3 aan die einde van dit. Ek gaan dit maar vir julle gee. Gaan julle Kripnotes kom check. Die eerste een was, Jesus het tyd gemaak vir mense. So wat moet ons wees? 'n mense wat tyd maak vir mense. Ons raak so besig in ons lewens met werk en chase. Ek was so goed herinner, ek het gister met Leon se pa gesels, en dit was net so goed om weer herinner te word, dat daar's goed in die lewe wat ons nie voor moet werk nie. Dit moet vir ons werk. Dit moet nie ons tyd vat nie. Dit moet tyd maak vir ons vir tyd. Dit is so as jong mense, so ek onthou as my eerste werk, baie goeie salaris gekry, en toe besluit ek maak genoeg geld, ek kan 'n A4 Audi koop. Dis nou wat jy doen as jong laat en baie geld. Dit was die domste fout wat ek nog kon doen. Maar anyway, ons gaan nie daai lag af hê. Maar so het ek toe gewerk, Maandag tot Sondag net om die ding te betaal. En so in plaas van om my lewe by te voeg by, het hy gesteel. En so dink ons, but that's the pinnacle of life, eh? If you want the house, you want the car, you want the babe, you need to work for it. Hustle culture, né? En as jong mense, dis waar ons onsself bevind, dat ons word gebombardeer met hustle culture. Jy weet, ek moet hustle hier en hustle daar, en as ek vir 'n oomblik stil sit, is ek 'n leigat. Nee. Wealthy people have time. Rich people have money. So if you want to be wealthy, you have time. You can be rich, just go get money. But if you want to be wealthy, you have time. En so wat ons sien, een van die eienskappe, weer eens, is tyd. Die tweede ene was, Jesus het die paralyzed man op 2 maniere aangeraak. 'n geestelike manier en 'n fisiese manier. The paralyzed man was, Jesus wat ons staan op, loop. En toe uit sy geloof uit staan hy op en loop, en so Jesus het hoop restore in sy hart, en Jesus het homself bekend gemaak, was die derde ene, aan homself. So wat is hierdie mense? So ver het ons 4 eienskappe wat ons raak sien. Ons sien, soos wat Jesus sien, ons het tyd vir mense, we address spiritual and physical needs, and we make him known. Dis die onderskrif van hierdie reeks vir die laaste 7 weke. Miracles, let him be known. En so,
sien ons, as ons daarna kyk, en julle sal nou wonder, Wikus, kom praat jy so erg oor hierdie mense, en dis omdat dit so 'n significant point is in die brief in waar ons in besig is, the letter of John. Ons is in hierdie boek van Johannes, en in chapters 3 en 6, 3 en 4, ek vergeet om te tel, as ek met my kind tel, as hy moet spring, 1, 2, 6, dis wat nou gebeur, sien. So wat Johannes doen in hierdie boek is baie spesifiek om te sê, ek praat van 'n nuwe mense. So ons almal het al gehoor praat van 'n new creation. We've been made a new creation. Maar wat is dit tog? Vir hoe lank moet ek vra soos, okay, maar wat is dit nou eintlik? Ons praat van 'n new creation, maar what is it? A new people, a new community. Maar wat is dit? Wel, as ons terugkyk na die laaste 7 weke, en julle is welkom om te vra vir die notas as julle 'n bietjie weer wil terugkyk na dit, is 'n mense wat sien soos wat Jesus sien. Wat 'n gemeenskap bedien. Wat Jesus bekend maak. Nie net 'n mense wat 'n Sondag by mekaar kom en dink ek is okay vir die volgende week nie. Nie net 'n mense wat een keer in 'n jaar 'n uur dalk bid by 'n bidgeleentheid want Retief Burger kom sing by ons kerkie. Niks teen Retief nie, probeer nie daar. Maar dis nie wie Jesus ons vra om te wees nie. Wie Jesus ons vra om te wees is, coin the term, resurrection community, a life restoring community. 'n Gemeenskap van mense wat participate in 'n life restoring work and mission wat God het. En daai mense is waarna wie ons toe gaan kyk vanoggend. So die titel vir vanoggend is Jesus, Lazarus and his life restoring community. En so ons gaan sien hoe selfs deur wat ons gesien het, wat die summary is van die boek van Johannes, is that people might see that Jesus is the Messiah, that they might believe in him and have life. Hoe ons gechallenged word en hoe die 3 groepe van mense wat ons gesien in die teksvers, gechallenged word deur Jesus om te glo in hom en dan om toe te pas dit wat hulle glo in Jesus en wie hulle sien in Jesus is. So die teksvers is lank, dis 45 verse. So ek gaan nie laat ons 45 verse lees nie, maar ek gaan net vir ons vinnig die eerste 37 verse net vinnig opsom en dan gaan Bianca vir ons die res lees. So wat ons sien het gebeur vinnig in konteks, of ons probeer vinnig 'n prentjie teken. Daar's 'n dorpie met die naam Bethany. In hierdie dorpie bly Lazarus, Martha en Mary, siblings. So boetie, 2 sissies. Rowwe lewe vir hom, kry hom jammer. 'n sissie wat praat. So daar's 3 van hulle en hulle bly daar. En wat ons sien die boek in Johannes, soos hulle stuur toe 'n messenger na Jesus toe en sê, luister Jesus, die ou wie jy lief het, Lazarus, is siek. En hy sê, okay. Alright, hy is siek. Ek gaan vir 2 dae aangaan. En hy doen sy werk en sy disippels sê, okay, hier gaan ons nog steeds aan. Ons hoor nou sy ou wat hy lief het, 'n vriend van hom, wat naby aan hom is siek, maar okay, ons gaan aan met die werk wat Jesus beplan vir ons en wat ons moet doen. Wat hy dan doen na 2 dae, Jesus sê vir hom, okay manne, pak jy goedjies, hier gaan ons gaan terug Judea toe. Ons gaan na Bethany toe, na waar Lazarus is, ons gaan. Sy disippels is, okay, wag so 'n bietjie. Ons kom nou net daarvan af, hulle wou jou net gou gestenig het. So, ons gaan gou terug, Johannes 10, letterlik, net voordat die einde van Johannes 10, is Jesus wat escape uit Judea, want hulle wil hom stenig. Nou is hy soos, hey, ons gaan terug. Daar waar hulle my wou stenig, is fyn. Ons gaan terug. Sy disippels is, okay. Ek weet nie of jy onthou nie, maar ons kom nou net daar uit. Soos, is jy okay? En hulle is confused, soos, hoekom wil jy dit nou? Soos hulle herinner homself, soos Jesus, hulle wou jou stenig, en nou wil jy terug. En hy soos, ja, ons gaan. En hy praat dan, hy gee vir hulle, hy verduidelik vir hulle, is daar nie 12 uur in 'n dag nie, die wat in die lig loop sal nie stumble nie, en hierdie wat in die donkerte loop sal stumble, want die lig is nie in hulle nie. Ek sê, okay, dit is nogal 'n deurmekaar verduideliking, maar okay, gaan ons met dit. En dit maak sin later aan, dit maak
Jesus maak dit alles oop vir hulle aan die einde. En hulle sê, okay, hier gaan ons gaan maar saam. En een van hulle disippels sê selfs, kom ons gaan maar saam, dat as hy gestenig word, dan gaan ons ook maar dood, dat ons saam met hom doodgaan, so hier gaan ons. En soos hulle op pad is Martha hoor toe, Jesus is op pad, en sy hardloop na hom toe, en sy kom by my uit, en sy sê soos, luister Jesus, as jy net hier was, sou Lazarus nog steeds geleef het. Maar ek glo, dat wat ook al jy vra vir God sal vir jou antwoord. Okay, so sy kind of soos, Jesus, ek weet jy kan baie goed doen. I know you can do anything, Jesus, but I don't know if this is anything. Maybe. Weet, het jy al God so benader partykeer in 'n gebed? Soos Jesus, ek weet jy kan baie goed doen, maar ek weet nou nie of hierdie onder baie val nie. Soos dalk is dit 'n ander kategorie. Weet, ek kan nou voel, dis die approach wat sy gehad het, toe sy soos, ek weet as jy vir God vra vir enigiets, dan gaan hy dit doen, maar ek weet ook nie. Weet, amper so approach, en Jesus is net soos, jou broer sal nog lewe. Hy sal opstaan. En so intussen in hierdie tyd het hy ons nuus nou gekry, het hulle nuus gekry, Lazarus is dood, en Jesus maak dit toe bekend van sy disippels, Lazarus is dood. En so, Martha, soos loop sy weg, sy is net soos, okay, Jesus het gesê, ek moet glo, my broer gaan nog lewe. En so sy gaan na Mary toe, sy sê toe vir Mary, luister, Jesus op pad, hy roep jou. Nee, ek het nooit dit gedoen nie, maar anyway. Dan gaan sy ook, en sy is ook soos, Jesus, as jy maar net hier was, soos, het ek nie nou net vir jou suster dit gesê, maar anyway. As jy net hier was, sou my broer leef. En Jesus se antwoord is, waar is hy? En met groaning in sy gees is hy net soos, in sy hart is hy soos, hy sien hoe mense treur oor the loss of a friend, of a brother. En hy treur in sy gees saam met hulle, en hy sê, waar is hy? Vat my. En dis waar ons in vers 38 ingaan. Bianca, sal jy vir ons kom verder lees? Hallo almal, ek is Bianca en ek lees vir ons uit John 11 verse 38 to 44. Then Jesus, deeply moved again, came to the tomb. It was a cave and a stone laid against it. Jesus said, "Take away the stone." Martha, the sister of the dead man, said to him, "Lord, by this time there will be an odor, for he has been dead 4 days." Jesus said to her, "Did I not tell you that if you believed you would see the glory of God?" So they took away the stone, and Jesus lifted up his eyes and said, "Father, I thank you that you have heard me. I knew that you always hear me, but I said this on account of the people standing around, that they may believe that you sent me." When he had said these things, he cried out with a loud voice, "Lazarus, come out." The man who had died came out, his hands and feet bound with linen strips, and his face wrapped with a cloth. Jesus said to them, "Unbind him and let him go." Ons bid saam. Ja, Hemelse Vader, dankie dat ons in Jesus se naam voor U mag staan. Here, dankie dat ons met confidence kan weet dat U hoor ons en U luister vir ons. Heilige Gees, ek vra dat U vir Wikus sal lei en dat elke woord wat uit sy mond uitkom net van U af sal wees. Ja, ek bid dit alles in Jesus se naam. Amen. Amen. Okay, thank you. So twee goed voor ek begin vir ons dat ons nou saam 'n bietjie deur die skrif journey. So wat is die doel van vanoggend se boodskap? So what is the main idea? The main idea is that Jesus is not only the Son of God that delivers us by His resurrection power, but He's calling us to this new community, resurrection community, aka the church, ek en jy. He's calling us to this community who partners with Him in life restoration. En so wat ek hoop vanoggend se boodskap vir elkeen van ons doen is om ons te help groei in our understanding and application of the life restoring mission of God. Gaan dit weer vir ons sê, to help us grow in our understanding and application of ministering the resurrection life of God to others. En so sien ons so vinnig, hier begin hy, so Jesus gaan deur hierdie proses en hy praat met drie soort van mense wat hy address in the raising of Lazarus from the dead. Daai drie groepe mense is the disciples, the sisters and the Jews, né? Ons sien dit. So daar's die disciples wat hy vroeër in die storie mee gepraat het.
Die susters wat hy dan net voor hierdie address en sê, hê geloof, vertrou jou broer gaan nog staan. En dan later ook is daar hierdie gemengde groep van Jode wat rondom hulle staan, wat Jesus ook address. En elkeen van hulle sal ons sien hoe Jesus hulle challenge to have faith, to believe. Do you believe this? So that you may believe. En so gaan ons elke keer sien hoe Jesus van elkeen van waar hulle self bevind, challenge om te believe. Hoe Jesus ons dan vra, waar ons onsself vind, te glo, en dan om te sien uit dit uit wat dit is wat Jesus van ons vra, om te doen as 'n gemeenskap, as 'n kerk, as 'n resurrection community, in ons gemeenskap, waar ons werk, waar ons familie is, in ons stad, in ons nasie, in ons land, en die verantwoordelikheid wat ons het, rakende dit. So Jesus challenges each one to believe that he is the Son of God despite confusion, disillusionment, and even the consequences and reality of sin and death. Die disippels, het ek verduidelik, hulle is net soos, hulle kom nou net terug uit Judea uit, hulle is nou net uitgevlug uit 'n situasie wat amper hulle lewe gekos het. En imagine Jesus vra van jou nou net om weer terug te gaan. Dis scary, né? There's fear. There's confusion. Soos Jesus, as dit so 'n dire situation is, as Lazarus se situasie, die kondisie waarna hy is, so erg is, dat in die 2 dae wat ons langer gewag het, hy sterf, hoekom het ons nie net onmiddellik gegaan dan nie? So there's fear, they're fearful, they're confused, weet nie wat aangaan nie. En soos Jesus se disippels, het jy jouself dalk al bevind in 'n plek waar jy is net soos confused, in 'n situasie waar jy daar's vrees. Net soos Jesus, ek verstaan nie, weet nie wat aangaan nie. En nou, hierdie is bietjie scary vir my, waartoe ek gaan. En so wat Jesus vir hulle openbaar, want hy maak vir hulle die waarheid van dit oop, is vroeër, en ek wil dit graag vir ons lees, vers 15, sê hy die volgende, hy sê, and I am glad for your sakes, that I was not there, that you may believe. So hoekom het Jesus nie vroeër gegaan? Hoekom het hy dit nie laat lyk die manier soos wat hulle gedink het dit moet lyk nie? So that they may believe. En so wanneer ons onsself vind in 'n situasie van confusion en fear, is Jesus se vraag vir ons, glo jy? Do you believe? Because it is for your own belief that it would happen this way. Ons sien hy praat met die susters, disappointed that Jesus wasn't there to keep Lazarus alive, in deep grief and mourning over the loss of a brother, en baie pyn, maar steeds met 'n bietjie hoop en reverence, dat Jesus nog steeds 'n wonderwerk kan doen. Ons was steeds daai reverence and I hope to say, Jesus, I know we're in a hopeless situation. I know it seems desperate, but I know you can do something. Not you, but God. So sê dit so goed. In vers 22, Martha sê, but even now I know that whatever you ask from God, God will give you. And she fell at his feet and said, Lord, come and see. En so vind ons baie van onsself in 'n situasie waar ons ook mag wees soos die susters, waar ons sê, Here, as jy maar net dit so gedoen het, dan sou nie dit so lyk nie. Here, as dit nie dit gebeur het nie, dan sou dit nie so lyk nie. Here, as jy maar net hier so deurgekom het, sou dit anders te wees. En Jesus weer eens openbaar vir hulle die waarheid van hoekom dit so gebeur. En hy sê vir hulle in vers 33 en 35, said, in the face of disappointment and grief, even in death, Jesus calls us to believe. En nie om te dink dat Jesus nou, hy staan daar cold-blooded en sê soos, luister, weet jy nou iemand verloor, nou moet jy maar net glo. Dis nie wat daar gebeur nie. Die kortste teksvers in die Bybel, twee woorde, jy kan dit sê, Jesus wept. Dis wat hier gebeur. 2 keer sê die skrywer van Johannes, Jesus groaned in his spirit. He had anger towards the consequences of sin and death. Dat iemand wat hy lief het, naby aan hom, iemand wat saam met hom gestap het, sou sterf as gevolg van sonde
en dood. En so he's angry. Daar's groaning in sy gees. Hy traan, hy weep saam met die mense over the loss of a friend and a brother. So hy's nie hierdie emosionele, 'n onemosionele persoon wat net sê soos hy, tough it up, suig op jou trane nie. Nee. Ek is so herinner aan Hebreërs 4 vers 15, ek wil dit vir ons lees, as ons weer net hoor, met wie het ons te doen, as ons met Jesus te doen het. En dit sê die volgende, Hebreërs 4 vers 15, For we do not have a high priest who cannot sympathize with our weaknesses, but was in all points tempted as we are, yet without sin. Jesus is deur dit alles. Hy is deur dit alles sonder om ooit te sondig. En so wanneer ons iemand verloor het al in ons lewe, 'n boetie, 'n sussie, 'n vriend, Jesus vra vir ons om te glo. Hy vra van ons om te glo. Believe. Do you believe this? Vroeër sê Jesus dat hierdie werk, die feit dat Lazarus nou siek is en gaan doodgaan, it's not a work unto death, but it is a work for the glory of God. En so God se doel hiermee is vir sy glorie in jou lewe en in ander mense se lewe. Al lyk die situasie desperate, al lyk die situasie dood, al lyk die situasie seer en vol pyn en onredbaar. Jesus vra, glo jy nog steeds? Glo jy? Jesus sê dit so goed, en ons het vanoggend in 'n oomblik van gebed voor die diens, het ons dit gebid daarvoor, en Jesus maak dit weer plain in vers 25 en 26, hy sê die volgende, I am the resurrection and the life. Do you believe this? Glo ons dit werklik? Did I not tell you that if you believed, you would see the glory of God? In die middel van 'n hopelose situasie van pyn, vra Jesus vir hulle om te glo, en hy vra ons om te glo. En dan kom ons by die derde groep, die Jode. En daar is hierdie gemengde groep, een groep wat curious was, en 'n ander groep wat net daar was om te criticize. Van hulle het gesien hoe Jesus care en compassion het, hoe hy huil, is hulle soos, yes, kyk hierdie Jesus het Lazarus so lief gehad, kyk hoe hy ly, kyk hoe gee hy om. En ander, ek kan imagine, hulle staan so in 'n groep hier by hulle self, sodat ander mense hulle nie regtig kan hoor nie, maar hulle is net soos, was nie die ou wat die blinde ou laat sien het nie, kon hy nie maak dat Lazarus aanhou leef nie, nie hy nie, en hulle was daar om net te kritiseer, van die manier hoe Jesus die wonderwerk wou bewerkstellig nie lyk, soos wat hulle wou hê, dit moes lyk nie. En so laat ons nie daai mense wees nie, laat ons nie die mense wees van Jesus, ons sien u care, ons sien u compassion, ek wil sien hoe u nog meer van dit doen. And so after Lazarus was raised from the dead, some believed, ons sien van hierdie Jode wat soos 'n curious bunch was, wat nie eers sy disippels was nie, wat net van buite af gekyk het, en sê ek sal glo. As gevolg van hierdie werk, as gevolg van Jesus se care and compassion, die werk wat hy nou gedoen het, om 'n dooie mens aan lewe toe te bring, en dis wat hy doen elke keer as hy elkeen van ons kom red. Ons is dood in ons weë, ons is dood in ons sonde, ons is dood sonder Jesus, kom Jesus en hy bring ons in haar lewe toe. So hy doen hierdie werk elke keer as hy 'n siel red. Doen hy 'n werk van om iemand uit die dood uit te vat na lewe toe. And so after doing this work of raising Lazarus from the dead, some Jews believed, en ander het gegaan en hom gaan aangee by die Pharisees vir wat hy gedoen het, die groep wat hy like van om te kritiseer. And so in an uncharacteristic way, so hierdie is nogal vreemd. So baie sal ons sien as jy deur die Gospels werk en deur dit lees, sal jy sien hoe baie keer Jesus onttrek van groepe af om te gaan bid, op sy eie, met God te praat. En vir een van die rare occasions, baie uncharacteristic van Jesus, bid hy voor mense en hy bid hardop. En hy bid die volgende. Hy sê, but I said this on account of the people standing here, that they may believe. Hy sê, Vader, ek weet, u hoor my. Ek sê dankie dat u my hoor. Maar ek weet, u hoor my altyd.
Maar as gevolg van die mense rondom my, bid ek hierdie, sodat hulle sal glo. En so wat Jesus vir hulle mee challenge is om te sê, whether we see Jesus for his care and compassion, or to criticize him for what he didn't do, the question remains. Who do we believe about him? What do we believe about him? So whether we see Jesus for his care and compassion or criticize him for what he didn't do, the question remains. What do we believe about him? En so dis vir hulle om ook te glo. Jesus' resurrection is a dividing line between those who believe and those who don't. Those who walk in the light and those who stumble in the darkness. Sien, nou maak dit weer sin van wat hy vroeër gesê het. Daar's hierdie fyn lyn tussen om te leef vir Christus en om te dink ek is okay. Daar is 'n baie duidelike lyn wat Jesus trek. En so ek sê dit weer, Jesus' resurrection power is a dividing line between those who believe and those who don't. Those who walk in the light or those who stumble in darkness. And so this resurrection power of Jesus doesn't just end in belief. En ek het dit vroeër gesê. En hier is waar ons 'n bietjie ingaan in die application van dit. Ons het nou 'n bietjie gewerk aan ons verstaan van dit. The understanding of it. Wat is die soort van mense wat Jesus my vra om te wees is 'n mens wat glo. In 'n onmoontlike situasie voel dit baie keer. In 'n situasie wat dood is, vra Jesus my om te glo. To have faith, to believe. And so it just doesn't end there. So dit eindig nie net waar ek 'n gebedjie opgesê het en nou is Jesus happy met my en ek is happy met hom nie. Nee, daar's meer. Jesus steek sy hand uit. So it doesn't end with belief, but rather those who believe are called into participation into his life-restoring mission. Jesus sê, welkom, vat my hand, kom ons gaan verander die wêreld. Nie net jou vrou dalk, of jou man, ek weet ons vrouens bid baie vir ons mans. Nie net jou man nie, maar die wêreld. Ek dink soos ek dit gelees het, daar was baie keer dan dink ons vir onsself, maar Jesus, ek is nog nie reg nie. I'm not qualified yet to do this. En ek onthou ou oom jare terug vir my gesê, Boeta, God doesn't call the qualified, he qualifies the called. En so of jy dink jy's reg of nie, Jesus maak jou reg. Sê hom het jy genoeg om te gaan. So this resurrection community, the church, ek en jy, saam, nie net een persoon nie, is foreshadowed in Jesus calling the people into action. En ons sal sien hier aan die einde, dit wat Bianca vir ons gelees het, Jesus roep die mense, hierdie 3 groepe, wat hy engaged deur die raising of Lazarus from the dead. Hy vra hulle om nou in aksie in te beweeg. Om dit, wat hy nou hulle mee gechallenge het. Glo jy dit regtig? Glo jy dit? Hy sê, okay, nou gaan ons dit toepas. En so wil ek ons self challenge. En hier's waar ek challenge was in hierdie week. So baie keer is dit vir my maklik om baie harsh op myself te wees, en te sê, yes, because jy is so failure. Jy val so kort van goeders. En ek wil nie hê ons moet na dit kyk in daai sin nie, maar om te sê, Jesus, help my om te wees die mense wat U my vra om te wees. Ek weet ek's nog nie daar nie. Ek weet ek's nie perfek nie. Maar Jesus, ek het 'n strewe na U. En ek het 'n begeerte om te wees dit wat U my na toe roep om te wees, want ek weet dis soveel beter. So 'n paar weke terug deel ek in my Connect groep. My vrou vind dit nou makliker in die oggende om self bietjie te sukkel met Lougie, want sy weet sy het 'n beter man as sy my net los vir 'n uur om bietjie by die Here se voete te sit. Sy weet, Lougie het 'n beter pa, sy het 'n beter man. En so, in myselfde sin is dit soos Jesus, ek weet. As ons net by U kan uitkom, as ons by U kan wees, U sal ons beter maak. So wat doen hy? Wat roep hy hierdie mense na toe om te doen? En wat roep hy ons om te doen? Eerste ene, vers 34. Hy sê, where have you laid him? And Mary says, Lord, come and see. And through this question, Jesus calls Mary and the people to lead him to Lazarus. Na hierdie dooie situasie toe. Na hierdie dooie mens toe. En so wat vra Jesus van jou om hom na toe te lei
wat dood is? Ek sê dit weer, wat 'n situasie in jou lewe is dood, wat Jesus jou vra om hom na toe te lei. Dit mag dalk 'n verhouding wees in jou familie, wat nie lyk soos wat dit moet lyk nie. Dit kan wees 'n kollega wat jy vertrou om die Here te ontmoet. Wat ook al dit mag wees, Jesus vra jou om hom te vat soontoe. Waar is daai situasie? Moet dit nie wegsteek nie. Bring Jesus nader toe. Dan mag dalk 'n gemeenskap wees wat op jou hart is. 'n kinderhuis wat op jou hart is. Daar's baie hopeloosheid daar. Daar's die tannie Isabel wat een van die huise besit wat 'n oorvloei is van die kinderhuis in ons stad. Haar man is verlede jaar Januarie oorlede as gevolg van COVID en sy kyk na alleen na 15 seuns. Almal bo die ouderdom van 10. Klompie van hulle is op pad na die skool toe vir kinders, dis eintlik maar soos 'n tronk vir tieners. En sy is alleen daar. En sy kort hulp, sy kort gebed. Is dit op ons hart om te sê, Jesus, hier is 'n dooie situasie. Hier is 'n situasie wat U nodig het. Gaan ons iets daaroor doen. Dis 'n voorbeeld. Vers 39. Jesus vra vir hulle, take away the stone. Hy vra nie, hy sê, take away the stone. Hulle respons is soos, Here, maar daar gaan 'n reukie wees. Hierdie mense is al dood vir 4 dae. Daar gaan 'n reukie wees. En ek weet nie of jy dit weet nie, maar die klippe wat voor hierdie grotte was merske goed. Dit was nie 'n rotsie, gou hier my alleen gou gaan skuif nie. Dit was merske goed. En so dit sou 'n klomp van hulle verg om te gaan en hierdie rots weg te rol. En so sien ons weer 2 goeters wat Jesus hier aanspreek. Hy spreek 'n geestelike ding aan in hulle lewens, om geloof te hê, om te vertrou dat die dooie persoon daar binne gaan lewe. En daar gaan nou 'n reukie wees, maar ons vertrou wat Jesus sê, daar gaan dan nie wees nie. So ek moet geloof hê. En 2, 'n fisiese aksie wat geneem word om iets te doen met daai geloof. En so vat dit 'n gemeenskap om te doen wat God van ons vra om te doen. It will take a community to obey God in doing heavy and hard things, both physically and spiritually, in order to participate in the mission of God. Dit gaan 'n gemeenskap vat. Alex like daarna om te verwys na Lucky Luke. Dit gaan nie Lucky Lukes vat nie. Dit verg nie Lucky Lukes nie. Dit vat 'n gemeenskap van gelowiges soos onsself om te sê, ons wil sien hoe ons stad verander vir die glorie van God en ons gaan saam hande vat om te sien hoe iets wat onmoontlik lyk, soos ons regering, soos die feit dat ons al 2 weke lank met ons vuilgoedsakke voor in ons tuin sit, want daar is nie dienslewering nie, wel dis 'n moeilike situasie. Ons is dalk negatief, maar dit vat 'n gemeenskap van gelowiges om te sê, ons weet God het beter in gedagte. Ons gaan iets daaroor doen, want ons het geloof dat God iets gaan doen. So kom ons begin so lank iets. Want God gaan deur dit, gaan hy iets doen. Deur dit gaan hy ons gemeenskap verander. Nie op my eie nie, want dit is te moeilik. As ek self het moet aanspreek, gaan dit nooit gebeur nie. Ek gaan by die huis sit, my tone tel eerder. So it takes a community in order to obey the life-restoring mission of God. Die laaste punt, unbind him and let him go, vers 44. Lazarus is alive, but bound. En hoeveel keer vind ons osself in ons lewe, waar ons sien iemand begin lewe, waar is lewe besig om op te staan, selfs in ons eie lewe. Yes, Jesus het U aanvaar, maar daar's nog soveel shackles en gemors wat my vashou. En Jesus sê, wat sê hy? Hy sê vir die gemeenskap, unbound him. Maak hom vry. God's mission is reflected in care and concern for people who are dead and in desperate need of Jesus and His resurrection community. Jesus se concern is vir die care van mense. Op 'n fisiese,
en geestelike manier. En hoe doen hy dit? Deur Jesus en ons. Nie net ons wat sit en sê, Jesus, as jy nou iets gaan begin daar, dan gaan ek dalk deel raak. Nee. Jesus sê, gaan, jy glo, gaan, en ek sal daai geloof beantwoord. They untied him, they covered him, and they welcomed him back to life. En so wat ons sien wat gebeur ook in implication, is dat they cover his nakedness. So as hy net gerap was in wit cloths vir die burial, het hy niks al onder gedra nie. En so die gemeenskap het rondom hom gestaan, en sy naaktheid gedek, to keep him from shame. En so vra God van ons, om te gaan in ons gemeenskappe in, en te sê, Jesus, ons weet U het 'n beter plan, ons weet U het hoop vir hierdie mense, wat dalk vasgevang is, en wat ook al dit mag wees. Ons bly in 'n gemeenskap, net die ander kant, dat baie bekend is, vir alkoholisme, baie bekend is, om vasgevang te wees in dit. Wel, Jesus vra ons, kom ons dek dit. Kom ons doen iets daaroor. Kom ons spreek dit aan. Kom ons bid daaroor, ons gaan, ons doen iets daaroor, en ons dek die mense wat hy bring na lewe toe. To protect them, to cover their shame. God's mission is reflected in the care and concern for people who are dead and in desperate need of Jesus. Ek glo elkeen van ons het mense wat ons ken, wat in desperate need is van Jesus. Dit hoef ons nie ver te vat nie, ek weet nie wie van julle werk in 'n kantoorie, maar kyk maandag, kan jou waarborg, daar gaan iemand wees wat jy sien, wat in desperate need is van Jesus. En so Jesus nooi ons met hierdie 3 goeders, om te sê, vat my na die dooie situasies toe. Vat my in, gaan. En so ek weet nie hoe dit vir julle lyk as jy iemand iewers heen vat nie, maar gewoonlik loop jy voor. Maak dit sin? Hoekom ek sê, kom ons gaan doen iets. Jesus antwoord die geloof, want ons vat hom soontoe. Jesus, ons weet, U het 'n beter plan vir ons stad. Ons weet U het 'n plan vir ons nasie. Die Here het iets in ons as 'n nasie geplant, as 'n voorbeeld te gebruik. As Afrikaners, ons is just as pioneers, as frontiers, is dit diep in ons DNA engraved. Maar wat doen ons daarmee vir die koninkryk van die Here? Nee, ek sit eerder net hier en hoop die Here doen iets in die nasies. En wie ons is as ingrained in ons diepste voorvaders en so, is iemand wat ek sal gaan soek vir nuwe grond. Wat ek sal laat maak werk en vrug dra. Maar wat doen ons daaroor vir die koninkryk van die Here? Of sê ek is net happy met my erfie in Bloemfontein en dis genoeg vir my. Die Here vra vir ons vir meer. Die koninkryk verg vir meer as dit. Dis meer as net vir onsself. Jesus het nie net gesterf vir Wikus om 'n huis te hê in Bloemfontein met 'n swembad en 'n gazebo en gemak nie. Ek sê nie daar's iets verkeerd daarmee nie. Maar dit kan nie net wees vir my nie. Want as dit net vir my is, dan weet ek nie of ek die regte Jesus ken wat ons van vertel word in hierdie boek nie. So kom ons lei Jesus na dooie situasies toe. Kom ons vat hom na daai situasies toe. Kom ons staan saam as 'n gemeenskap en sê, Here, ek gaan nie wag tot ons predikant, of dominee, of pastoor, of wie ook al sê, hey, ek dink ons moet ietsie doen nie. Nee, kom ons doen dit, en ek waarborg jou mense rondom jou sal saam met jou gaan. Kom ons doen net iets as gelowiges. Kom ons doen net iets om aan te spreek wat die need is van ons gemeenskap. As jy in jou hart 'n begeerte het om sop te vat vir mense op die straat, of hulle te gaan bid, of net sop te vat, doen dit. Nie wag vir iemand nie. Kom ons doen dit. Want deur dit alleen gaan Jesus 'n deur oopmaak vir lewe, to restore life. Ek het so 2 weke terug, ry ek gou om groceries te koop, ek moes 'n brood koop vir die huis, en ek ry verby 'n robot en 'n oom staan daar, en ek sê net soos, dalk moet ek die brood koop vir die oom, nie eers vir ons huis nie. En ek sê soos, okay, is reg, ek doen dit. Stap na die oom toe, en ek sê net soos, ek gaan net vir die oom 'n brood gee, en soos, sê oom, God bless, hê 'n lekker dag, ek is eintlik op pad na 'n meeting toe. Naderhand sê ek by die oom vir soos 1 uur en 'n half.
Maar in hierdie oomblik, dis hierdie oom se storie, het my so bemoedig. Hierdie oom het al 'n journey gestap met die Here, baie jare langer as wat ek gedoen het. En deur sy verhaal en waar hy homself nou bevind, is my geloof bemoedig, en hoe hy nog steeds hoop kan hê dat die Vader vir hom elke dag sal voorsien, of hy nou daar staan of nie, en hoe die Here hom gedra het, vir hom deure oopgemaak het, hoe hy operasies nodig gehad het, en die Here het vir hom voorsien, om maniere om dit te kan doen. En hy staan, hy is gou gesond, en hy vertrou nog steeds op die Here. En so die Here het 'n situasie soos daai gebruik, om my geloof te bemoedig. Maar ek glo die oom was ook bemoedig. Ons het saam lekker gebid, saam lekker oor die Here gesels. En so daai oomblik was gebruik deur Jesus om iemand se lewe in te bedien. So kom ons doen iets daaroor, oor wat Jesus besig is in ons lewens te doen. En so, soos ek afsluit, wil ek dit gebruik as 'n oomblik om ons te nooi ook, dat as jy jouself bevind as iemand wat sê, maar Jesus, Wikus, ek vind myself nog, dat daar soveel dooie goed in my lewe wat my terughou, wat my vashou en my nog ketting van om te leef in vryheid en leef in 'n lewe om te kan net gaan, om net te sê, Jesus, hier go ek. En jy voel soos daai persoon wat ons in worship van gepraat het, soos ons net nog hierdie swart sak vol nonsens. Dit maak my stadig en dit maak my swaar en ek voel nie soos die persoon wat ek weet Jesus my vra om van te wees nie. Ons het 'n victory training wat opkom. En in daai naweek address ons en bid ons saam en vertrou ons saam. Ons vas self saam met jou vir 3 dae voor die tyd. Vir deurbraak in jou lewe. Vir vryheid om te gebeur in jou lewe. Sodat jy kan leef in die volheid van wat Christus jou van vra om te lewe. 'n Kort testimony in my eie lewe. My sussie is in 2016 oorlede in 'n karongeluk. En so baie soos Mary en Martha was ek baie disappointed in die Here. En die punt dat ek het in die straat afgehardloop met my klere afgeskeer want ek is so kwaad vir die Here. Hoe durf hy? Hoe durf hy dit doen? En vir baie jare het ek hierdie kwaad en hierdie anger towards God gehad. Want ek was net so, God, hoe durf jy dit doen? Hoe mag jy dit selfs doen? Jy sê, ek kon nie dit doen nie. Sy was 18 jaar oud, haar eerste jaar van studies. En dit was nie tot, en met die Here was besig met 'n werk en in my connect-groep, die ou het my gechallenge om met die Here te praat daaroor. Daar was ook 'n victory training wat opkom en so ek en hy het al begin bietjie gesels deur die dinge, deur die trauma, deur die hele situasie en deur alles wat net gebeur het en daar voel dit toe al asof ek in daai connect-groep bietjie genesing ontvang het van die seer van dit. Maar hierdie kwaad teenoor die Here was nog steeds daar. Hierdie woede teenoor die Here was nog steeds daar. En dit het my so terug, ek kon nie Bybelstudie nie, ek kon nie bid vir my vroukie op daai tyd nie, ons was al getroud. Ek kon nie omgee regtig oor om my verhouding regtig dieper te vat met die Here nie. Regtig kon nie omgee nie. En dit was nie tot en met victory training waar ons spesifiek oor goeie soos dit gepraat het en waar 'n oomblik was waar die persoon spesifiek in hierdie goed in my gebid het in my lewe, waar ek vryheid ervaar het. En vandag kan staan en sê, dit was vir die goedheid van die Here. Ek kan sien dit wat hy gedoen het deur dit. Vandag is daar jong dames wat die Here voluit dien, met uitmuntende passie, as gevolg van daai oomblik. Kinders wat ek saam met, toe ek my sussie gaan oplaai van die skool, haar vriende, saam oplaai, vat hulle sport toe, chommies van haar, wat glad nie die Here geken het, glad nie. En vandag dien hulle die Here, hulle kinders dien die Here. En is so goed, want God het 'n plan. Ek moes net glo. En so daai naweek, as julle verder wil weet, asseblief kom gesels met Corneille, of met Rian, en ons doen dit. Kom ek bid vir ons. Jesus, dankie Here dat U dit moontlik maak vir ons, Here om in vryheid te leef. Jesus, om te leef in geloof. Here, dankie dat U ons nie alleen los om moeilike goeders aan te spreek, fisies en geestelik nie, Jesus, maar U vat ons hand, U neem ons saam, Jesus, en U sê, kom ons gaan verander 'n wêreld wat so in duisternis lewe. Want ek is die lewe, ek is die lig. Jesus, dis wie U is. Here, en U wil lewens transformeer. Here, maar U wil dit saam met ons doen. U wil ons saamvat en sê, kom sien vir jou eie oë,
dat die geloof wat jy het, werklik is. Kom sien dit, kom beleef dit. So Jesus, ek vra, sal U ons oë oopmaak, Here, vir elke dooie situasie, vir elke persoon in ons lewe, wat 'n oomblik nodig het, om Jesus te sien en te hoor in 'n situasie waar hulle self bevind. Help ons om daai mense te wees. Help ons om die lig, die sout en die stem te wees vir Jesus in situasies wat hopeloos is. Situasies wat voel asof dit dood is, daar's geen weg nie, Here. Here, mag U dit self kom doen vir oomblikke in ons lewe waar ons al vir jare geloof vashou vir iets, wat ook al dit mag wees. Iets wat al voel asof, Here, ek weet nie of hierdie deel van U wil is nie. Here, kom bewerkstellig weer geloof in ons harte, Here, vir ons families, vir ons gesinne, vir ons nasie, vir ons wêreld, Here. Dat ons nie sal ons eerste respons sal wees nie van, ag, kyk hoe sleg dit is, maar ons eerste respons is soos, daar is hoop, want Jesus het 'n beter plan. Jesus is die hoop. So Here, help ons om die hoop te vat na hierdie wêreld toe en iets te doen daaroor. En nie net te wag tot iemand anders iets doen nie, maar Here, iets te doen. Al is dit om groente te plant en uit te deel, of wat ook al dit wees, iemand se kar te was. Here, mag wat ook al dit mag wees, wat U ons vra om te doen, Here, lei ons tot gehoorsaamheid. Druk ons na dit toe. En wys ons hoe U geloof beantwoord, Jesus. Dankie daarvoor, Here. Ek vra dit in Jesus naam. Amen.